of het net 'n eenmalige toeding is. In teorie kan jy dit een keer doen, as jy dit nie te veel moeite wil doen nie, want jy kan mos nou jou grond inikuleer, en in teorie kan jy sê dat daai bakteries cyst vorm en hy sal weer groei. Ek het net gedink, aangesien dit my kapitale uitleg klaar daar is, en my stelsel loop, doen ek meer goed deur dit elke jaar toe te doen. En die, soos ek sê, die voordele van die sitokinine en die oksine wat deur die water gaan, is al klaar die geld werd. Kan jy dit nou nie voorsien dat dit op die uitdag gelei na 'n verlaagde insetkoste in terme van jou bewustheid van jou? Ek dink toch so. Ek dink die beginsel is dat jou bakterie wat jou nutriënte vir die plant aan die hande kry, as hy meer effektief word, dan kry hy die nutriënt maklik in die hande. Ons weet allemaal dat daar is oog genoeg fosfaat in die grond, ons plant kry dit net in die hande nie. So daar is spesifieke bakterie wat fokus op die mobilisering van fosfaat, byvoorbeeld. So ek is seker dat as ons daai ding in balans sit, dan moet hulle die job vir ons kan doen. Dankie, François.